Hallo maatjies, soos julle weet is dit vandag woensdag maat en dit is die 6de mei. En as julle buite kyk sal julle sien dat dit 'n lekker sonnige dag buitekant is. Alhoewel dit nou al in die oggende en in die aande 'n bietjie koel begin raak, soos wat die weer verander. Hier is ons sonnetjie maat, daar kan julle sien. Hy is sommer baie gelukkig om vandag lekker warm buite te skyn, nê? Oké okay, maats, nou as julle klaar, as ons nou klaar oor die weer gesels het, wil ek hê jy moet weer jou boekie uithaal, maatjies. Hierdie appie boekie van jou. En dan maak jy vir my hierso oop. As julle na die vorige video's gekyk het, maats, het julle gehoor, juffrou vra, julle moet hierdie uitknip. Of mama en papa moet vir jou uitknip, nee. Dan moet ons nou leer. Jy wil net gou terugdraai. Dan kan mama vir jou leer, hoe lyk die nommertjie 1, hoe lyk die nommertjie 2, hoe lyk die nommertjie 3, en dan op die volgende plaatsetjie is dit nommer 4, soos 4 vingertjies, dan is dit 5 maatjies, en die laaste ene is 6. Nou wat mama kan doen as hulle hierdie uitgeknip het maats, hulle kan dit in mekaar skommel en dan kan mama en papa dit ook vir die maatjies vra. Of jy kan dit op die tafel uitpak, al die nommertjies lekker in mekaar, dan kan mama of papa vra, wys, gee vir my nommer 2, gee vir my nommer 6, gee vir my nommer 1, dan kan mama en papa kyk of jy hierdie getalletjies kan erken, nee. Dit hoef nie in volgorde te wees, dit help ook om dit te skommel, sodra die maatjies dit mooi ken. Ok maat, as jy dan jou nommertjies mooi ken, dan kan jy self ook vir jou vrou tot by 10 en selfs tot by 20 tel, maar met jou vingertjies. Jy kan ook jou papkorreltjies gebruik en daarmee tel as jy wil. So ons begin by 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So 2 handjies is 10 vingers. En dan gaan ons tot by 20 tel. So tel gou saam met juffrou tot by 10. Kom ons begin. Maak reg jou vingertjies, ek wil vingertjies sien. En gaan ons tot by 10 tel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kom ons gaan aan. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So 10 vingertjies en nog 10 maak 20 maatjies. Juffrou, hoop julle het nou sommer mooi en lekker saam met my getel. Nou maatjies, gaan ons na ons nuwe klankie toe en dit is de. Nou juffrou wil vir julle net leer hoe klink die klankie de. Om mee te begin maatjies, gaan ons begin met 'n driehoek. Hoor julle de, driehoek, nee maatjies. Ons ken ons allemaal die driehoek, nee, want hy het drie hoeken, nee maat. Ok, dan wil jy vir julle wys hoe lyk die letterkie de, en dit is de, druiwe, nee, sê gou vir juffrou, druiwe, dit is vrugte, en is gesond om te eet, nee. Dan die laaste enetjie maats is 'n de, doppie, sê vir juffrou, de, doppie, nee, dit is 'n doppie. Nou kan jy vir juffrou in die huis nog goedjies gaan soek, wat ook met de begin, maatjies. Onthou, doppie, driehoek, en die ander enetjie is druiwe. Dan kan ons nog dink aan diere ook, soos donkie. Dit begin ook met 'n de, en moenie vergeet wat 'n baie belangrike woord met de begin die maatjies. Dit is dankie, de vir dankie.
Onthou om altyd dankie te sê, selfs ook asseblief, nê? So as mama vir jou koeldrank ingooi of 'n lekker broodjie maak, sê altyd dankie, nê? De vir dankie maatjies. Juffrou gaan vir julle sien in die volgende video waar ons lekker gaan gesels oor troeteldiere en ons gaan 'n lekker prentjie doen maatjies. Julle moet nou mooi gaan tel hoor. Tata maats.